Welkom terug by Oos Kampus. En as jy op 'n welverdiende vakansie was, hoop ek regtig dat jy en jou gesin lekker uitgerus het. Nou, ons vierde kwartaal is volstoom aan die gang en hier's 'n paar geleenthede waarop jy nie kan uitmis nie. Ons Prepare to Decide kursus begin 13 Oktober vir 8 weke. Hierdie kursus is vir mense wat deur 'n heelwordingsproses gegaan het en verhoudings weer 'n kans wil gee. As jy wil registreer vir hierdie kursus, is Antoinette vandag in die media sentrum van 10 tot 12 beskikbaar. As jy tussen die ouderdomme van 23 en 35 is, is jy deel van ons jong volwassenes bediening. Ek hou op 16 Oktober om 7uur 'n aand waar ons as jong volwassenes saam bymekaar kom om te droom oor ons bediening vir 2014. Ek hoop om jou daar te sien. Dames, nou moet jy iets gryp om notas mee te maak, want die volgende geleenthede is spesiaal vir jou. Ons vroue woordbediening Cherish Word skop weer op 10 Oktober om 9uur af. Nooi 'n paar vriendinne en kom word verryk. As jy 'n mamma is wat vir jou kind bid en vir sy of haar skool, kan jy nie op 16 Oktober ons Tree Gebedsmamas oggend mis nie. Die spreker die oggend is Bianca Steffen van ons Midstream kampus. Die afgelope 2 jaar pak die dames van Doxa Deo die lang pad Kaapstad toe aan vir die Hillsong Colour Conference. The Colour Conference hosted by Hillsong had become one of the highlights of the annual calendar for Doxa Deo ladies for the past 3 years. The journey has grown from small beginnings to a wonderful group of ladies, making this time in Cape Town priority investment. It is a time filled with sweet moments in worship, awe-filled revelation in the Word, and unparalleled levels of sheer celebration of womanhood. Our host, Bobbie Houston's prayer for this conference is: I pray that we can always point people home, home to Jesus, home to the house of God this side of eternity, and home to the home that awaits us in heaven. But you know what? It's Christ in us now. It's Christ in us, in our planting, in our homes, in our churches, lighthouses. And they're going to have to encounter the uncompromised and the unconditional love of God. This conference is not just about you, but complements the Doxa Deo dream of changing your world wonderfully. Color 2014, a revolution of peace, light, and love. Register now and join us in discovering the greatest love story ever told. En dan is dit weer tyd vir ons fenominale vroue aand, so dagboek so lank 12 November om 7uur. Nooi 'n paar vriendinne en kom geniet saam hierdie dag van bederf. Ons werkwoord preekreeks is van vandag af beskikbaar vir bestelling. Hierdie reeks sluit preke in soos die woord as werklike storie, die woord werk vir vandag en werkbare woordbeginsels. Plaas jou bestelling vandag. Dan na afloop van die diens, kry 'n lekker cappuccino en 'n stuk koek en kuier saam met iemand wat hier vir die eerste keer besoek het. Tot volgende week.